Dis weer daardie tyd van die jaar. Die tyd waar jy jou sê kan sê en seker maak jou stem word getel. Die stemproses vir die 2014 MK Awards is nou amptelik oop. Maak jou keuse in 7 kategorieë. Live. Denk ek jy is op die rechte plek? MKtv.co.za om te sien hoe jy kan stem via web, mobi of sms. Elke stem tel, stemme sluit 20 januari 2014. Die 2014 MK Awards is hier.